Koos Muller van Jerrycar. Ons is 'n familiebesigheid wat fokus op diesel transfer equipment, gefokus op die boer. Ons is baie trots om aan te kondig dat ons nou ook by alle Ubaros beskikbaar is. Al ons onderdele, pompe, meters, pype, nozzles. En dan doen ons ook Jerrycar brandstofwaandjies, soos dieselkarre met pompstasies. Alhoewel Jerrycar bekend is vir hulle dieselkarre, fokus ons ook nou op mengkarre vir gifspuite en ons mees onlangse toevoeging is 'n mengstasie vir hommeltuie. Ons primêre fokus bly die boer. As jy graag meer wil uitvind, www.jerrycar.com.